Liefde is lekker as Samson, groter as Goliath. Wys my wat's lekker en maak bietjie lyf vir ons vanaand. Hi julle, ek is Jaco van Dyk. En ek is Hamilton Wessels. En ek is Gerard Stein. Ek sê, voel jy liefde vir my? Of werd jy vlerke gekry? Ek en ek kom kuier saam met julle by die Woester Golf Club, waar vandaan Woes online gestroom sal word. En ek gaan julle natuurlik online vermaak vanuit die studio, online vermaak vanuit die studio, online vermaak vanuit die studio. Okay, wag manne, ek is nou sommer baie opgewonde. Ek join julle by Woester Golf Club. Ek gee vir haar een roos wat rooi is. Plekke is beperk by die golfklub, so bespreek vroegtydig. Kom kuier Vrydag 16 April saam. Online of by Woester Golf Club. En wie weet, dalk speel een van julle nog die volgende dag saam met Jaco en Hemmy golf in 'n vierbak. Baby, ek like jy soos jy is. My hart klop tok, dit soos jy naby is. Baby, baby chocolates. So, ons sien jou Vrydag 16 April.